is al die maatjies reg? Staan gou op. Dan wys ons gou saam met, dan gaan julle saam met my sing. Ek wil hê almal moet saam met my opstaan. En dan gaan ons lekker dit sing, nê? Okay. Is julle reg? Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Ek is 'n tempel van die Heilige Gees. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Ek is 'n tempel van die Heilige Gees. Dis lekker, nê? Nou kom ons maak ons oogies toe. Kom ons bid vir Jesus en sê, dankie Heilige Gees, dat ons 'n tempel kan wees. Dankie dat U in ons hartjies woon. Dankie vir al die liefde. Dankie Jesus. Amen. Asai. Ons moet altyd lief wees vir Jesus, nê, en vir Jesus in ons hartjies inlaat, nê maatjies? Nou ja toe, luister gou mooi. Ons gaan nou vandag oefen, so ek wil hê al die maatjies moet op hulle voetjies staan. Kom Divan en Zander, Andre is klaar op sy voetjies, op julle voete. Lukas, Rembrandt, kom staan nader, laat ons kan oefen. Hugo, is dit jou naampie? Kom, staan lekker op. Ons gaan nou lekker saam met die maatjies oefen, hoor? Alright, is julle reg? Op die voetjies. En dan gaan ons lekker saam met die maatjies oefen. Hallo maatjies. Ons gaan nou saam met Kari oefen. So staan gou reg, ons gaan begin hardloop. En okay, 1, 2, 3, staan reg, al die maatjies. Kom staan gou reg. Al die maatjies staan nader, ons gaan oefen. Is julle reg? Hassai, 1, 2, 3, kom. Is julle almal reg om lekker te oefen? Mooi. Gaan ons weer kyk laat ons hartkloppies lekker vinnig kan kry en ons spiertjies lekker warm. Kari sê hallo vir al die maatjies. Waar ons gaan begin. Kari gaan saam met ons oefen. Kyk maatjies, kyk bietjie wat doen Kari, nê? Almal julle ken mos die hoë kniegies. Kom ons begin gou met hoë kniegies. Hardloop met hoë kniegies tot ek sê stop. Okay, Kari go. Al die maatjies moet saam met haar gaan, nê? Kyk hoe lekker hoog is haar kniegies. Atsa, mooi maatjies. Kyk hoe lig van daai maatjies hulle kniegies. Kyk net hoe oulik. Dis hy, hou hom hoog. Dis hy maatjies. Hou aan. Hou hom hoog. En stop. Mooi, voel gou jou hart kloppie. Klop hy. Toe. Uitsa. Okay. Kom ons begin gou ons boutjies skop. Kom ons skop ons boutjies. Dis hy. Kari gaan sommer 'n bietjie go. Kari gaan sommer omdraai dat jy kan sien hoe skop sy haar boutjies raak, né? Kyk daar so agter. Boom. Dis hy maatjies. Kan jy sien jy moet so lekker hop, né? Van jou voetjies af. Skop daai boutjies en onthou jy het armpies, né? Daai armpies moet werk. Laat daai armpies lekker werk. Beweeg jou armpies asof jy hardloop. Asai, go. En draf nou net vir my stadig. Net lekker stadig. Net normaal, lekker stadig. Asai, en stop.
kom ons voeg gou ons hartjies. Voel hom. Toe. Elkeen van julle vertel gou vir julle mamma, hoe maak jou hartjie? Party sê kabum bum bum, ander sê toe. Okay, Kari, is jy reg? Kom ons beweeg ons voetjies vorentoe en agtertoe, nê? So spring, let's go. Ons kyk gou, kyk daarso vir Kari se voetjies. Kyk hoe gaan sy daar. Vorentoe en agtertoe. Vorentoe en agtertoe. En onthou, jou armpies moet saamwerk. Vorentoe, agtertoe. En open toe. Nou soos 'n skêr. Kyk daarso, soos 'n skêr, maatjies. Oop en toe, hou aan. Ons is amper klaar. Kom ons tel nog vir 10 sekondes. Kom ons kyk of julle nog vir 10 kan doen. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en stop. Voel gou jou kaboom hartjie. Kom, voel hom. Okay, maatjies, nou kan julle gou 'n bietjie rus. As hy rus gou. Wil jy 'n bietjie water drink? Drink gou 'n bietjie water want ons hartjies klop nou vinnig. Drink 'n bietjie water. Kom Nadia. Daar's sy. Hygo. Waar's Lukas? Nou sy mooi aandry, drink lekker water. Divan en Zander. Hatai, daar's sy. Nou maatjies, kom ons sit sommer klaar. Sit so op julle boutjies. Sit gou op julle boutjies, almal op die boutjies. As is al die maatjies op die boutjies, laat ek gaan kyk. Okay, nou gaan ons core oefen, nê, ons maagspiertjies. Okay, is julle reg? Ons gaan ons maagspiertjies mooi sterk maak. So sit gou op die boutjies, dan gaan ons lekker saam met Johan oefen. Is julle reg om saam met Johan te oefen? Ha? Okay, kom ons oefen lekker saam met Johan. Sit gou op die boutjies en kyk wat doen Johan. Okay, maatjies, Johan sê hallo vir die maatjies. Okay, Johan gaan nou vir julle 'n bietjie core oefeningkies doen. Kan julle onthou waar's julle core? Wys gou vir my, raak gou. Ja, daar's op by jou maagie, nê. Jou core help jou om lekker regop te sit ook en regop te loop en is baie belangrik vir baie redes. Okay, maatjies, sit op jou boutjies, maak soos Johan. Ons noem hierdie enetjie soos 'n bum surf, nee, asof jy surf, maar jy sit op jou boude. Okay, kyk hoe hou Johan hom daar. Kyk, sy twintjies is op. Hou hom Johan. Okay, maatjies, kyk of julle balans so kan hou. En jy kan voel so 'n bietjie op jou maagie. Johan, kan jy jou maagie raak sonder om te val? Dan voel jy, hy's lekker hard, nê? Dis hy. Kom ons gaan sit nog vir so 10 sekondes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, mooi. Maatjies, voel jy daai maagie van jou? Okay, maatjies, kom ons kom gou in 'n plank posisie. Dis mos jy lyk mos so amper soos 'n bruggie, nê? Kyk wat doen Johan op sy elmbogies en sy twintjies is op daarso, hy staan so op sy twintjies. Okay, ek wil hê kyk hoe mooi plat is Johan se ruggie, nê? Ek kan 'n lekker koppie koffie daar sit sonder dat hy gaan val. Okay, lig bietjie op jou koppie, maatjies. Kom ons hou hom daar. Moenie hom te veel laat sak nie. Jou maagie mag nie aan die grond raak nie. Okay, kom ons hou hom nog vir 10 sekondes. Kom ons tel in Engels. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En relax. Okay, maatjies, kyk wat doen Johan nou. Hy gaan nou soos 'n hondjie staan. Soos 'n hondjie of soos 'n katjie, wat ook al jy het by jou huis. Wat het jy, hondjies of katjies? Okay, kyk hoe staan Johan nou. Okay, en nou, kyk daar so sy twintjies, hou hom weer vas en dan lig hy sy kniegies. Lig hom so bietjie, want onder daar by sy kniegies moet daar 'n muis kan deurhardloop, nê? As hy lig hom so bietjie, nie te hoog nie, nê? Hy moet net lig, dan moet hy net 'n klein muisie daar deur kan hardloop, nie 'n groot muis nie, nê? Net 'n kleintjie. Okay, so hou hom daarso. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en relax. Okay, laaste enetjie maatjies voor ons ander oefeningkies gaan doen. Kyk gou, Johan sit soos 'n paddaatjie. Dis 'n ou paddaatjie. Daar sy. Sit jou hakies bietjie meer op die grond. Okay, en nou sit jy net so vir my. Nee. Ek kan so bietjie begin bounce. Net so, daar sy. En hou hom net daar so. Hou jou balans. Moes doen dit vir 10 sekondes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En Johan, almal wys shop. Was dit lekker gewees? Maatjies, kon julle dit doen? Baie mooi. Jette, maar julle is baie slim en sterk, hoor? Vat gou nog 'n bietjie watertjie. Vat gou nog 'n bietjie water. Kom, drink gou water, dan rus julle. En dan gaan ons nou saam met Kari weer oefen. Dan gaan ons nou soos 'n paddaatjie spring, so, drink gou water. Ek wag gou dat almal vir my wys as julle reg. Wys vir my shap as julle reg is, Lukas, as julle reg is vir oefen. Divan en Zander is reg, Andrei is reg, das sy. Okay, nou, sak af soos 'n paddaatjie. Gaan sit weer soos 'n paddaatjie, dan gaan ons aangaan, Jolien. Alright, Nadiaatjie, sit soos 'n paddaatjie, dan gaan ons nou begin, Igo. Sy. Nou ja, toe. Hier gaan ons gou saam met Kari weer oefen soos 'n paddaatjie. Hierdie paddaatjie wat nou gesit het, gaan nou bietjie oefen. Okay, paddaatjie gaan sit weer, laat ons sien. Ja, sy. Okay, nou kom jy op, maar jy spring nie, net jou hakies is vasgeplak. Daar sy. En af. Kyk hoe Kari se voetjies is vasgeplak aan die grond, die arme ou paddaatjie. Hy kan nie spring nie. Hy kan net so op en af beweeg, sien julle? Mamas, kyk aan die hakies op die grond bly. Kyk dat die kniegies nie inval nie, dat die kniegies eerder uitbeweeg na die kant toe. Kyk, maatjies, kom ons doen gou 10. Okay, en 1. Nie te vinnig nie. 2, stadig. 3. Waar die kyk dat jou kniegies moet buitentoe gaan, hè? Handjies binne toe. Daar sy. 4. Handjies in die middel, né? Kniegies moet uitgaan. 5. 6, 7, 8, 9 en 10. Hierdie paddaatjie gaan nou 10 sprongetjies doen. Paddaatjie, daai gom kom nou van jou bene af. Kom ons doen 10 paddasprongetjies. Af is jy, paddaatjie? Af is jy? En 1, op, 2, 3, 4. Ek gaan kyk wat 'n paddaatjie kan vir my 'n sterretjie vang. 5, mooi maatjies, nee, op. 6, 7, 8, go, 9, en 10, laaste enetjie, almal go. Baie mooi. Pragtig julle. Klap gou vir julleself hande. Ja. Julle is goed. Well done. Well done. Jette, maar ek is trots op julle. Julle oefen so mooi saam. Wow. Is julle lekker moeg? Okay, ons gaan amper klaar maak, hoor. Staan gou op die bene. Ons gaan nog enetjie doen. Ons gaan 'n lekker balans doen. Dan gaan ek kyk of julle met 2 oë op een been kan staan en met 2 oogies kan spring. So staan gou op die beentjies, op die voetjies, Lukas. Kom Nadiaatjie. Op die voetjies, Reinbrand. Kom, Zandertjie. En Divan, daar's hy Andrei. Okay, nou ja, kom ons gaan nou nog enetjie doen, hoor. So op die voetjies, dan gaan ons lekker saam met Kari oefen. Okay. Kyk gou mooi wat doen Kari, dan doen julle dit saam met haar. As hy Kari kom wys vir die maatjies hoe lyk ons. Wat doen ons? Ons is nou amper klaar geoefen, maar kom ons doen gou 'n bietjie balans. Kom ons kyk wat se maatjies kan op hulle tweentjies staan sonder om te val. Daar sê kyk hoe staan Kari op haar tweentjies. Lekker hoog, né? Kari draai bietjie om dat die maatjies kan sien hoe staan sy op haar tweentjies. Daar sê op die tweentjies. Okay, maatjies. Kan
kan jy jou oogies toemaak as jy op jou twintjie staan. Probeer bietjie, kom ons kyk hoe gaan toe daai oogies. Oeh, dis bietjie moeilik, nee. Okay, al twee twintjies plat, voetjies plat. Mooi. Okay, nou maatjies, net op een beentjie. Kom ons kyk wie kan op een beentjie staan. Een beentjie, staan op een beentjie. Ons sê dankie liewe Jesus dat ons twee beentjies het, nee. Dis nie maklik om net een been te hê nie. Jy sal nie eers kan loop nie, jy gaan oral moet hop, nee. Staan op een beentjie. Hou hom. Dan sê ek, ons kyk wie kan hom hou vir 10 sekondes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mooi! Ek klap so my handjies vir al die maatjies wat so mooi probeer. Ander beentjie, kom ons ruil gou-gou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baie mooi. Okay, Kari, sit gou-gou, laat ons gou-gou strek. Reguit beentjies, maatjies. Gaan raak jy twintjies en sit jou koppie op jou knie. Jy kan dit doen. Wow, hierdie klomp maatjies is so mooi slap. Maatjies, ek dink jy moet 'n kompetisie hou met jou mamma of jou pappa, né? En die een wat dit kan doen, hulle twintjies kan raak en hulle koppie op hulle knie kan sit, nee, is die wenner. Hy moet 'n sweetie kry, nee. Ek dink jy moet 'n kompetisie hou met mamma en pappa. Kyk, Kari, maak oop jou beentjies, al die maatjies oop die beentjie. Nou gaan lê jy eers op die regter beentjie. Regs, nee. En links. Links is die kant waar ons hartjies oop is, nee. Dieselfde kant. En kyk hoe jy in die middel kan lê, gaan in die middel. Baie mooi. Okay. Johan gaan, laat ons vir die maatjies baai. Kari en Johan, ons baai vir die maatjies. Dis hy. Kom ons sê baie vir al die maatjies. Lekker geoefen by Shop. Dis hy. Mooi, dis hy, Shop, nee. Dit was lekker, het julle dit geniet? Dit was baie lekker. Ag, te lekker. Nou maatjies, ons is nou vir eers klaar. So ons gaan nou môre lekker musiek hê saam met Tannie Vreugde. So ek gaan julle môre weer sien, hoor? Hoor Jolien? Ek hoop jy is môre weer by ons, Sissa, hoor? Jy is baie welkom. Okay, nou ja, ek gaan sweetjies vang. Dan gaan ek dit in my handjie bære. En dan gaan ek vir julle ook 'n swentjie blaas. Hoor, so julle nou vir my gooi. Ooh, daar kom die swentjies. Dankie. Blaas my swentjies. Dankie, ek sit hulle in my hartjie. Dankie almal. Dankie al die maatjies. Okay, nou gaan ek vir julle ene blaas. Staan reg, Lukas, Rembrandt, julle. Nadia, kom. Hierso kom 'n groot swentjie, Andrei, Jolien, Diman, Zander, hier kom hy. Andrei. Kom, sit hom in die hart.